Ek gaan vir julle wys hoe my oudtydse breinpoeding te maak. Wat lekker is van hierdie poeding, dis 'n baie goedkoop poeding, hy het nie room of iets binne in sy beslag of 'n sousie nodig nie, en hy het sy eie breinsous waarin die bolletjies gaar word, wat jy kan gebruik vir 'n sousie vir die bolletjies, die koekgedeelte. Jy kan dit ook saam met vla eet of roomys of vars room, net soos jy verkies. Maar dis 'n baie goedkoop manier om 'n poeding vir baie mense te maak en is 'n baie lekker poeding. Die bestanddele vir my beslag is 2 koppies koekmeel, 2 teelepels kaneel, 1 teelepel gemmer en 'n half teelepeltjie sout, 'n koppie melk, gewone volroommelk, 30 ml kookolie, 25 ml appelkoeskonfyt en 10 ml koeksoda. Vir my sous waarin ek my beslag gaan skep, het ek 1.25 liter water nodig en 2 koppies suiker. Dis al wat daarin kom. Ek sit dit op my stoof en ek sit dit aan, roer dat die suiker smelt en dan bring ek dit tot kookpunt. So terwyl hulle warm word, maak ek my deegie aan, wat bestaan uit die goed soos ek dit hier in 'n rytjie gepak het, die meel, kaneel, gemmer en sout sif ek saam. Die melk, die kookolie, die appelkoeskonfyt en die koeksoda meng ek saam in hierdie bekertjie en ek gooi dit op die meelmengsel en ek meng dit en dan is jou beslag klaar. Dan teen daai tyd sal my water kook en my suiker gaan gesmelt wees, dan skep ek lepeltjies vol van die beslag in my kookwater, wag tot dit weer begin kook en dan sit ek my deksel op. En dis baie belangrik om jou deksel toe te los. Onder geen omstandighede moet jy hierdie deksel oplig nie, want dan val of dan slaan die bolletjies binne toe, dan is dit absoluut 'n kleitjie bolletjie wat jy binne het. My water is klaar hier in, gooi my suiker in, ek gee dit net so roer, gooi ek my meel in 'n sif, my kaneel, my gemmer en my sout, sif dit. As hy nie mooi gemeng het met jou sif nie, ek roer dit maar net so bietjie deur, dat die kaneel en die gemmer en die sout oral kom. Nou gooi ek my olie, koeskonfyt en my koeksoda by my melk. Ek het so 'n klitsertjie. Dit is genoeg. Die suiker moet verkieslik gesmelt wees voor die water begin kook. My suiker is gesmelt, hulle kan nou maar net begin om te kook. My meel is nou gemeng met al my goedjies en my melkmengsel. Die koeksoda los nie regtig op nie. Jy moet dit maar gereeld of voor jy dit ingooi weer roer. Laat dit net saam met die melk uitval. Dan nou net met die houtlepel roer ek dit nou maar net in die ronde, dat hy net 'n deegie maak. As die mengsel baie styf is jy welkom om nog bietjie melk by te gooi. Dit moenie 'n baie harde mengsel wees nie, want dan is dit nie 'n lekker stukkie koek wat jy eet, wat daar uitkom nie. So hierdie is reg, ek weet nie of julle kan sien. So dit is 'n stywe deeg, maar hy is werkbaar, mens kan met hom werk. Water kook basies nou, as jy dit kan sien die borreltjies. Ek gaan hom nog nie stadiger sit nie, ek gaan nou eers my klontjies deeg inskep. En dan, as hy dan begin kook, dan sal ek hom stadiger sit. Jy kan sien hy begin skuim maak bo. So ek gaan hom nou stadiger sit en dan sit ek my deksel op en dan moet dit
30 minute so kook. Met jou deksel dig op. Hy het nou sy 30 minute gekook. En as ek my stokkie indruk, is hy silwer skoon. Kom my uit en hulle voel gaar. Daar is my oudtydse breinpudding. Dit is so maklik soos dit. Ek wil net weer noem, dis baie belangrik om in sy kookproses nie die deksel op te lig nie. Want dan gaan jy nie eers die stokkie in die bolletjie ingedruk kry nie. So 'n kleitjie gaan hy binne wees.